Minstens 4000 mans en vroue neem landwyd deel aan liggeweerskiet, 'n aksiebelaaide sport wat al hoe meer aftrek kry. Die adrenalienverslaafdes met hulle kamoufleerdrag lyk omtrent of hulle reg uit die weermag gestap het. Spelers boots oorlogssituasies na waar twee spanne mekaar in die bos bekruip. Hulle moet sekere doelwitte behaal, byvoorbeeld om gijselaars te bevry. Adrenaline is daai ding waarop ons almal skop, jy weet, ons almal hou daarvan om bietjie die hart te pomp en aan die gang te kry en is die faktor wat jy realisme kan toepas. So airsoft in ons sig is jy speel Cowboys en Crooks, maar in 'n baie meer realistiese opsig. Vir al die jong spelers sê dit is lekker om buite in die vars lug rond te hardloop eerder as om soos 'n sofapokkel heeldag voor 'n rekenaar of televisie te sit. Gameplanne te maak en net al sulke goeders om net in die bos in te kom ook is baie lekker in 'n naweek. Ek hou daarvan om in die aksie te wees. Dit is baie fun en dis beter as om 'n videogame te speel, so. Die adrenalienbelaaide avonture is ook 'n groot trekpleister. Hy is meester, so go to the bush and then shooting is nice. Weet, jy's in natuur, jy hardloop rond en jy skiet mense. So dis wat dit fun maak. Behoorlike opleiding oor hoe om 'n vuurwapen verantwoordelik te hanteer is ook 'n belangrike deel van die sport. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.